Ritme tyd, ritme digitaal, daardie uur van die week, daardie oomblik van die week, dat die wêreld tot stilstand kom, dat die hemele oop is, want God se woord is op die spyskaart, die woord wat die lig is vir ons pad en die lamp vir ons voet. Mag jy dit beleef, mag jy beleef dat die Here se woord, na al die jare dat ritme digitaal bestaan, ook vanaand vars en nuut is. Geniet ook vanaand en vandag se ritme digitaal. Hartlike hallo van my kant af, waar jy ook al kyk, maak nie saak of dit nou in Suid-Afrika of buite Suid-Afrika is nie, jy is so verskriklik welkom, so lekker om hierdie vir jou te kan aanbied. Ritme digitaal is spesiaal vir my, dit is spesiaal vir Stefan, ons doen dit met liefde, ons doen dit baie, baie graag. En ons wil sommer vir elkeen sê ook, terwyl ek nou jou hier het, dat jy besig is om te luister, baie dankie vir julle ondersteuning, vir soveel bemoedigende woorde, ook vir finansiële ondersteuning van watter aard ook al. So dit is daarom nou al 'n hele paar jaar wat ons besig is met hierdie, ek dink ons is in jaar 5 spesifiek van digitaal, die inhuis by King Price is dit heelwat langer, voordat COVID toegeslaan het en ons die digitaal ingebring het en net nooit opgehou het nie, want soveel mense van ver plekke, buite Pretoria het net gesê, asseblief, moet net nie ophou nie, so dit is vir ons 'n voorreg, dit is vir ons 'n plesier. Nou vandag gesels ek met jou, weer eens soos altyd, uit die woord uit, ons gaan die woord hoor, ons gaan na die woord luister, en die woord gaan ons harte raak, en dit gaan ons lewens raak, en mag dit regtig verandering bring, by jou, en ook by my. Ons praat oor twee stemme wat ek en jy baie hoor in ons lewe, baie gereeld hoor in ons lewe, die stem van veroordeling, en die stem van vryspraak. Nou, dit is baie ironies, die stem van veroordeling is 'n baie prominente en 'n baie harde stem. Dis loud, en dis gedurig, en dis aanhoudend. En dan die stem van vryspraak, wat gewoonlik 'n baie rustige, kalm, liefdevolle, sagte stem is, wat ons nie altyd so goed hoor nie. Want dit is 'n harde stem versus 'n sagte stem. Dit is eintlik 'n leuen versus die waarheid. Maar stem 1, die stem van kritiek, die stem van veroordeling, die stem van verwoesting, die stem van skuld, die stem van skande. En dis baie keer jou eie stem. Kom ons sê dit ook net vir mekaar. Ons is partykeer ons eie slegste, grootste vyand. Want baie keer is dit jou eie stem, wat vir jou sê hoe sleg jy is, hoe mislik jy is, hoe niks werd jy is. En weer, soos ek vir jou gesê, dis 'n baie gereelde stem, en dis 'n baie harde stem. Dis loud. En die doel van hierdie stem is altyd om jou swakpunt uit te buit. Altyd. Gaan nooit op jou sterkpunte fokus nie, gaan nooit fokus op die goeie goed wat jy doen, of die begaafde goedjies wat jy doen nie, nee. Hierdie is 'n stem wat jou swakpunte uitbuit. Dit beklemtoon jou foute, dit beklemtoon jou mislukkings. En die doel van hierdie stem is om jou te vernietig en jou te verneder. Dit is so eenvoudig soos dit, Johannes 10 vers 10, seker een van die bekendste Bybelverse wat daar is, daar's 'n dief wat steel en slag en uitroei. En hy kom met sy stem en hy probeer sy stem in jou kop kry en in jou hart kry, sodat jy ook steel en slag en uitroei aan jouself. Deur hierdie vernedering en deur hierdie skande en deur hierdie mislukking wat jy nou eintlik is. Goed, hier kom ons nou by die tweede stem. Die stem van liefde, die stem van vergifnis, die stem van genade, die stem van empatie en sagmoedigheid. En soos ek net vir jou gesê, dit is die meeste van die tyd 'n sagte stem. En ons sukkel baie keer om hierdie stem te hoor. Ons hoor so graag die loud en die negatiewe en die slegte en die feit dat ons mislukkings is.
En ons hoor nie hierdie sagte stem wat vir jou sê, ek, die Here jou God, het jou lief. Ek, die Here jou God, het jou vrygespreek. Ek, die Here jou God, het jou vergewe. Ek, die Here jou God, is vol genade. Daardie stem, daardie sagte stem, hoor ons nie te gereeld nie. Maar wat is die doel van hierdie sagte stem? Hierdie stem van vergifnis en van vryspraak. Die doel is, dit wys vir jou die pad na 'n beter lewe. Dit wys jou verlede uit, 'n verlede wat dalk verwoestend was, vol foute was, vol skuld en skande was. Dit wys daardie verlede uit en dit wys vir jou 'n pad na meer. Dit gee vir jou 'n nuwe identiteit, 'n nuwe mens, 'n nuwe lewe en die pad na 'n beter lewe. Dit is die doel van die tweede stem. Nou wil ek jou vat om hierdie stem vir jou baie mooi te illustreer en te demonstreer uit die Bybel uit. Soos jy ritme ken, die woord praat en die woord raak ons koppe, dit raak ons harte en dit raak ons lewens. So op pad na die baie bekende gedeelte in Johannes 8, en as jy nie onmiddellik dit nie vir jou bekend klink nie, dit gaan nou vir jou baie bekend wees. Op pad wil ek vir jou so 'n stukkie konteks gee van hoe 'n sekere Steve Andrews dit beskryf. En die spesifiek 6 punte in hierdie verhaal waantoe ons op pad is, in Johannes 8, wat ek wil uitlig en wat hy spesifiek uitlig. So 6 punte wat ek wil beklemtoon. Hy sê nommer 1, caught in the act of adultery. Met ander woorde, terwyl hierdie vrou besig is met prostitusie. Terwyl sy besig is. Caught in the act. Nommer 2. Dragged naked by force into a public gathering place. So daar's nommer 2. Deur krag en deur die geweld van die fariseërs word sy naak ingesleep, ingeboender in 'n publieke plek ook. Nommer 3. Verneder deur haar sonde, humiliated by her sin. So hoor daai stem van vernedering. En hier beleef sy dit eerstehands. Nommer 4. Separated from anyone or lover to protect her. Daar's niks van haar geliefdes, mense wat vir haar omgee, mense naby wie sy leef, wat naby haar is om haar te beskerm. Nommer 5. Judged and sentenced to death without trial by self-righteous leaders. En jy moet weet dat hierdie self-righteous leaders is die godsdienstiges, is die geestelikes. So sy's eintlik klaar verhoor, klaar skuldig bevind, klaar veroordeel, klaar die doodstraf opgelê. En dan nommer 6. And placed before the King of Kings, who is pure and holy. This is how the Apostle John describes the opening scene of one of the most poignant and theologically significant passages of Scripture. So daar het jy die inleiding van Johannes 8. Daar het jy die konteks van Johannes 8. Nou praat nou van 'n hedendaagse sepie. Hierdie is net baie erger as 'n hedendaagse sepie. Hierdie is erg kwadraat. Dis erg tot in sy ergste graad. Maar dit is nie 'n sepie nie. Dit is 'n ware verhaal. Hierdie gaan oor die 2 stemme. Dit gaan oor die stem van veroordeling versus die stem van vryspraak. Dit is waaroor dit gaan. Die harde stem wat vir jou wil verneder en vertel hoe sleg jy is en wat 'n mislukking jy is. En die sagte stem wat vir jou sê, jy is vrygespreek, jy is vergewe. Maar dan kom ons by die kern. At the core of this incredible story is what happens when a sinner is placed at the feet of the Lord Jesus Christ. So wat is die kern van hierdie storie? Wanneer 'n sondaar wat wel skuldig is, wat wel 'n fout gemaak het, wat wel droog gemaak het, wanneer jy
by die voete van Jesus neergegooi word. Dis die kern van die verhaal. Kom ek lees dit vir jou. Johannes 8 vers 15. Maar Jesus het na die Olyfberg toe gegaan. Die volgende môre vroeg was hy weer in die tempel en het die hele volk na hom gekom. So ek wil jy met die prentjie sien van die hele volk. So daar's 'n magdom mense toe Jesus by die tempel is. Hy het gaan sit en hy het hulle geleer. Die skrifgeleerdes, die fariseërs bring toe 'n vrou wat op oorspel betrap is en laat haar in die middel van die kring mense staan. Hulle het vir hom gesê, meneer, hierdie vrou is op heterdaad betrap waar sy oorspel gepleeg het. Moses het ons in die wet beveel om sulke vrouens te stenig. Maar u, wat sê u? Dis 'n strikvraag. Dis 'n strikvraag. Hulle sê reeds wat die wet sê, die vrou moet gestenig word. Sy is reeds ter dood veroordeel deur die wetgeleerdes en die fariseërs, die godsdienstiges. Maar wat sê u? Jesus, wat sê u? So dis niks anders as 'n strikvraag. Johannes 8 vers 6 tot 8. Dit het hulle gevra om hom uit te lok, sodat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kon aankla. Maar Jesus het gebuk en met sy vinger op die grond geskrywe. Toe hulle aanhou om hom te vra, het hy regop gekom en vir hulle gesê, laat die een van julle wat 'n skoon gewete het, eers 'n klip op haar gooi. Daarna het hy weer gebuk en op die grond geskrywe. Nou kom ons net baie vinnig hierin en ons sê net vir mekaar, dit gaan nie oor die inhoud van wat hy geskryf het op die grond nie. Want niemand weet nie. Almal bespiegel, almal raai, almal sal vir jou sê, heel waarskynlik, whatever, niemand weet nie. Dit word in geen skrif nêrens geopenbaar nie. Wat wel 100% die waarheid is. Toe Jesus buk, almal se oë is skielik op hom. Die oë is nie meer op die vrou nie. Mense se oë is op Jesus. En hy skryf op die grond, so almal se oë is nou gefokus op whatever hy skryf. Soos ek sê, ons weet nie wat het hy daar geskryf nie. Toe staan hy op. Mense se oogkontak volg hom. Toe buk hy weer en hy skryf weer. So daar hier staan, daarna het hy weer gebuk en op die grond geskrywe. En wat gebeur met hierdie skare? Wat gebeur met hierdie skare? Hulle raak weg, een vir een. Julle wat nie sonde het nie, gooi die eerste klip. Vat die grootste klip, gooi hom. Maak jy die vrou dood, jy wat sonder sonde is, jy wat nooit foute maak nie. Maar Jesus se stem van vergifnis en van vryspraak en van sagmoedigheid en van genade is die stem wat hierdie vrou hoor. Johannes 8 vers 11, toe sê Jesus, ek doen dit ook nie. Ek veroordeel jou ook nie. Ek vergewe jou. Ek toon genade, gaan maar. En moet van nou af nie meer sonde doen nie. So dit is nie asof Jesus vir haar sê, weet jy wat jy gedoen het is okay, hou aan daarmee. Gaan soek solank die volgende man. As jy 'n prostituut wil wees, bly 'n prostituut. Dit is glad nie wat Jesus hier vir haar sê nie. Hy keur nie haar gedrag goed nie. Hy aanvaar die mens, hy omhels die mens, hy die mens lief. In haar oor is daar genade, in haar oor is daar vryspraak, in haar oor is daar liefde en empatie en sagmoedigheid van Jesus se kant af. Maar dan baie duidelik die woorde, moenie aanhou sondig nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. So vir my persoonlik is hierdie half die ander kant van Johannes 10 vers 10. Ons het net ook gesê, daar's 'n stem, 'n dief wat steel en slag en uitroei. Dan sê Jesus, maar ek het gekom. En dis wat hy basies vir die vrou sê, volg my, stap agter my aan. Want ek gaan vir jou lewe in oorvloed gee. Ek gaan vir jou life in abundance gee, life in all its fullness, soos dit in verskillende vertalings vir ons beskryf word. So, hou op met sonde en stap agter my aan, kies vir my, kies my pad. Die pad van
van liefde en vergifnis en genade en 'n nuwe hoop en 'n nuwe lewe. Want dis wat hierdie stem doen. Dis wat die stem van vryspraak doen vir jou en vir my. Dit maak van ons nuwe mense met 'n nuwe identiteit, met 'n nuwe begeerte om agter Jesus aan te stap. En dis basies wat hy vir ons sê. Kies teen die dief. Bly weg van die dief wat vir jou gaan destrooi, wat vir jou gaan distract, en stap agter my aan wat vir jou lewe in oorvloed gaan gee. So wat ons eintlik hier sien is Romeine 8 vers 1, die baie bekende Romeine 8 vers 1, in aksie. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So wat hy vir hierdie vrou sê, daar is geen veroordeling vir jou in Christus Jesus nie. Die groot ironie van hierdie gedeelte, en ek wil dit vir jou lees soos ek het hier neergeskryf het, en soos ek in my voorbereiding en my navorsing daarop afgekom het, die groot ironie. Die werklike sonde in hierdie verhaal is nie die oorspel nie, maar juis die hoogmoed en die arrogansie van die fariseërs om hierdie sonde te misbruik tot hulle voordeel en om 'n bespotting te maak van iemand anders. Hulle kyk hulle eie sonde mis. Praat nou van skynheilig en huigelaars. En ek en jy moet baie versigtig wees. Baie maklik om ook in hierdie verhaal, omdat dit so duidelik is, die vinger te wys na die fariseërs en te sê, weet jy wat, die eintlike sonde hier gaan nie oor die oorspel nie, die vrou nie. Dit gaan oor julle hoogmoed, dit gaan oor julle arrogansie en julle wat 'n vrou veroordeel en wat 'n vrou in die grond trap en verneder. Ek en jy moet net baie versigtig wees. Ek sê altyd, in elkeen van ons is daar 'n stuk fariseer wat baie alive en baie wel is. En wanneer dit ons pas, kom daardie fariseer uit en ons kritiseer ander mense en ons veroordeel ander mense en ons beoordeel ander mense. Ons moet baie versigtig daarvoor wees, want hierdie verhaal leer dit ook vir ons. Nie net die oorspel en die vergifnis van Jesus nie, maar pas op ook vir arrogansie en ons wat dink ons is so perfek en dan ander mense veroordeel. Ek wil jou na nog 'n gedeelte toe vat. Nog bietjie meer oor die fariseërs. Lukas 7 vers 36 en 37. Een van die fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. So dis 'n interessante een. Ons weet, as jy terugdink aan die verhaal van Matteus, dat Jesus het geëet saam met Matteus die tollenaar en sy vriende. En daar het geweldige lewensverandering gekom, onder andere het Matteus 'n volgeling van Jesus geword, maar hier is dit 'n fariseër wat Jesus nooi vir ete. Hy het toe in die huis van die fariseër ingegaan en aan tafel plek ingeneem. So Jesus aanvaar uitnodigings van die tollenaar, hy aanvaar uitnodigings van die fariseër en hy gaan sit aan tafel saam met die fariseër. 'n sekere vrou in die dorp wat 'n sondige lewe gelei het gehoor dat hy in die fariseër se huis aan tafel was. Sy bring toe 'n albaste flesie met reukolie en gaan staan agter Jesus by sy voete en huil, sodat haar trane op sy voete begin drup het. Net so 'n kort onderbrekingkie, 'n vrou wat 'n sondige lewe gelei het. So het ons nou weer met 'n prostituut te doen. Die los hare wat simbool was daarvan. En sy vat hierdie duur, peperduur olie en sy gooi dit op Jesus se voete en sy gebruik haar hare onder andere om sy voete te was en sy voete te salf, sodat haar trane op sy voete begin drup het. Daarna het sy voete met haar hare afgedroog, hulle gesoen en met die reukolie gesalf. Is dit nie die mooiste prentjie nie? 'n sondige vrou wat aangegryp is deur Jesus en wat, ek wil amper die woorde gebruik, wat smag na Jesus, wat dors na Jesus, wat inbars in 'n fariseër se huis. Sy weet baie goed wat die gevolge gaan wees daarvan, maar sy steur daar op niks of niemand nie. Sy wil 'n ontmoeting met Jesus hê, 'n ontmoeting met Jesus. Sy het 'n drang na Jesus. En dan gaan die verhaal nou aan in vers 44 en 46 van Lukas 7. Sien jy hierdie vrou? Dis nou die fariseër. Sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom en jy, water vir my voete het jy my nie gegee nie. Dis nou Jesus wat praat hierso. Jesus wat praat. Hy streng.
Hy is kwaai. Hy is ongelukkig oor hierdie fariseer wat hierdie vrou verskriklik kritiseer en haar veroordeel. Jesus sê vir die fariseer, sien jy hierdie vrou? Jy het nie eers vir my water gegee, maar sy, met haar trane het sy my voete nat gemaak en met haar hare het sy dit afgedroog. 'n Soen het jy my nie gegee nie, maar sy het vandat sy hier ingekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie, sy het my voete met reukolie gesalf. Hoor wat doen Jesus? Hy sê jy veroordeel. Jy stem van veroordeling. Jy harde stem, loud stem, is besig om hierdie vrou te verneder en te vertel hoe sondig sy is. En dis of Jesus die vinger vat en die vinger vir die fariseer wys en sê, sien jy hierdie vrou? Sien jy hierdie vrou? Jy het nie dit gedoen nie, maar sy het dit gedoen. Jy het nie dit gedoen nie, sy het dit gedoen. Jy het nie dit gedoen nie, sy het dit gedoen. En jy is die een wat jou vinger van veroordeling na haar wys, jou stem van veroordeling. Loud, kliphard, laat hoor. So ten slotte, wat is die kern en die krag van die evangelie van Jesus Christus? Dit is, jy is vrygespreek. In Christus is jy heilig en onberispelik. In Christus is jy vrygespreek. In Christus is jy vergewe. In Christus is jy 'n nuwe mens. Is jy mede-erfgenaam. In Christus is daar 'n ander stem. Is daar 'n ander stem vir jou. Soos ek sê, die stem is baie keer sag. Jy's vergewe. Daar is genade vir jou. Ek het jou lief. Ek is altyd by jou. Ek is altyd met jou. Ek is in jou. Ook in jou moeilikste omstandighede. Ook in jou droogmaak omstandighede. Dis die stem wat die Here wil hê ek en jy meer en meer moet hoor en vanuit moet leef. Soos hy vir hierdie vrou in Johannes 8 gesê het, gaan weg hierso, moet net nie weer sonde doen nie. Basies, kies teen die dief en die dief se loud, klipharde stem en kies vir my stem, ek wat vir jou lewe in oorvloed gee. Jesus se stem is 'n stem van vergifnis. Dis waarvoor die kruis daar was. Dis waarvoor hy na graf toe is. Dis hoekom hy opgestaan het uit die dood, wat hy opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Vader. En vandaar kom die Heilige Gees in jou hart en in my hart en herinner ons gereeld. Jy is vrygespreek, jy is vergewe. Die stem van vryspraak, die stem van vergifnis. Mag die Here jou help, mag die Here my help, dat ons sy stem sal hoor, die stem van vryspraak, genade, liefde en vergifnis. Kom ek bid vir ons. Here, help ons asseblief. In hierdie wêreld is daar soveel stemme, ook ons eie stem, wat baie keer 'n stem van veroordeling is. Ander mense se stemme, Here, wat agter ons dalk lelike goed van ons sê, wat ons beskinder. Wat partykeer vir ons in die oë kyk en vir ons vertel wat 'n mislukking ons is. Maar dankie vir u stem, u sagte stem, u helder stem, u mooi stem van vergifnis en vryspraak en genade en liefde. Heilige Gees, mag ons daardie stem elke dag gereeld na luister en duidelik hoor. Amen. So daar's vir jou die uitdaging. Luister na God se stem. Mag God se stem ook jou stem oor jouself word. 'n Stem van liefde en van genade en van vergifnis. 'n wonderlike dag, wonderlike week vir jou. Die Here se woord moet in die brandluis van ons hart gebere word. Hierdie woord is een van hulle wat in jou hart gebere moet word, wat jy gereeld moet oordink. Versprei dit, deel dit as die Here jou opgebou het. Dankie dat jy ook finansiëel betrokke is by hierdie bediening, wat dit moontlik maak dat God se woord wyd en suid versprei kan word. Dankie vir jou betrokkenheid. Dankie vir jou lojaliteit. Mag jy 'n lekker en 'n geseënde week hê in die Here se naam.